rijst en koekjes. Ja, van laatst was ik hier op geweest om een reaction te doen. En ik heb gezien op TikTok die hele beefgroetes. Zie ik Lucky Laxman heeft de strik gedropt. Ik heb ook hier reren waar de strik van hem hoor. Zo het zal zich exciting dus kijk maar wat gaat er bier nou hier. Let's do this. Hey, go ahead, Infinite. How do I reply for people that wanna force it? Keep me like I'm dry, now people wanna endorse it. Why didn't you sleep on the scat? Cause now it's your shit. People thought that Luke is too suck, all of his course. How do I reply for people that wanna force it? Keep me like I'm dry, now people wanna endorse it. Why didn't you sleep on the scat? Cause now it's your shit. People thought that Luke is too suck, all of his course. Yeah. Gevaarlijk. Shit. Nee, gevaarlijk. Jelle vat me moes al lang over een gat, jelle tweene. Come on, wat de light is die wat van mij het tik, ha? Ik weet al klaar oor wat jelle twee voor rip, ha? Like wat gaat aan in sy tricks, onder sy kip, na? Stylare, pinkie, patte kop, moet relax, krijg nog als je oor, als hy... Stylare. Light is die wat van mij het tik, ha? Ik weet al klaar oor wat jelle twee voor rip, ha? Like wat gaat aan in sy tricks, onder sy kip, na? Stylare, pinkie, patte kop, moet relax, krijg nog als je oor. Als hy nie hy recht gehoor het, die broer speel het weer oor, Ik wil het weer spel. Like wat gaat aan in sy tricks, onder sy kip, na? Stylare, pinkie, patte kop, moet relax, krijg nog als je oor. Als hy nie hy recht gehoor het, die broer speel het weer oor, zodat sy weer oor, dat sy is meer oor. Maar is wat my kennis is, ons weet klaar wat levels is. Nou weet ons wat kennis is, ek sit kindertjies in een kus. Aan die ene dis my oorhonderd, dank hy sy top dog. Wat heilig kan soos die myn boelie, hy met sy lockjaw. Dank jylle was goed tot wat ek op... Kwaai hoor je naar die hond toe gebring het gevaarlijk, gevaarlijk. Dat sy weer oor, dat sy is meer oor. Maar is wat my kennis is, ons weet klaar wat levels is. Nou weet ons wat kennis is, ek sit kindertjies in een kus. Aan die ene dis my oorhonderd, dank hy sy top dog. Wat heilig kan soos die myn boelie, hy met sy lockjaw. Dank jylle was goed tot wat ek opkom. Dis maar nog die eerste beat, kry solank jou popcorn. Jy altyd wil op rom praat om my van ek is Engels. Hou my altyd dom, hou van my net soos een engel. Geen nie eens meer kansie, nou hoe kan ek wel sit op? Allemaal glale pansie, as ek kan nou wat bid op. As ek kan nou wat stenen van my Engelse mense, my nie kom bystaan. Kom met al jou feite, jou huite, as hy van my skaal. Dis maar net die waarheid wat ek uithaal. Slim in die straat en die boeke, ek sy brainchild, brainchild. Gevaarlijk man, Laxman. Gevaarlijk. Allemaal glale pansie, as ek kan nou wat bid op. As ek kan nou wat stenen van my Engelse mense, my nie kom bystaan. Kom met al jou feite, jou huite, as hy van my skaal. Dis maar net die waarheid wat ek uithaal. Slim in die straat en die boeke, ek sy brainchild, brainchild. Ek wil jylle afgelos het, maar jylle hou dik. Stiek het in die wacht en ons sit, jylle in koumis. Ons maak jy nie nog van die wijn nie, ons doen het sober. Jylle stiek uit soos twee treinies, manne is overs, overs, overs. Stiek het in die wacht en ons sit, jylle in koumis. Ons maak jy nie nog van die wijn nie, ons doen het sober. Jylle stiek uit soos twee treinies, manne is overs, overs, overs. You don't have the guts to be what you want to be. You need people like me. You need people like me so you can point your fingers. Man het nog tijd om te spelen. Ik heb niet meer tijd om te spelen, bro. Wat is die van Pero? Dankelijk aan oorvat. Manskap in die Pero. Koop op mij die boodschap. Stiek uit met mijn real ones. Los het laat ik voorstap. Die mannen ik te bang voor die lighties laat ik oorvat. Wat is die van Pero? Dankelijk aan oorvat. Ach, de Pero. Manskap in die Pero. Koop op mij die boodschap. Stiek uit met mijn
real ones. Los het laat ek voorstap. Manne ek te bang vir die laities, laat ek oorvat. Okay, moet maar nou die laities wys hoe was het in die oudtyds. Manne moet gesak het om te wys hulle was goud sy. Ek moet lang gewag het, julle dink dinge gebeur goudkuits. So na 'n showcase, ek knap al die laities uit. Leer na Style, Luxie, style. Gevaarlijk. Nee, gevaarlijk. Wag het, julle dink dinge gebeur goudkuits. So na 'n showcase, ek knap al die laities uit. Leer na mas, van hulle mense in my te veel is hulle fans van laks. Moet jy seker zijn my plek is, man, sou vensters pas. Van hulle mense in my te veel is hulle fans van laks. Kom aan, bitter as 'n pikke wyn. Wow, lekker klink ek. Promo kan 'n fiets gekry het, maar hy te stinkbek. Die manne bied ek intimidating net by die instep. Hoor ek het die laities pas, van hulle mense in my te veel is hulle fans van laks. Kom aan, bitter as 'n pikke wyn. Wow, lekker klink ek. Promo kan 'n fiets gekry het, maar hy te stinkbek. Die manne bied ek intimidating net by die instep. Hoor ek het die laities maar. Tijdens de befokte part van een muziekvideo. Wanneer het die perfect reaction van als iemand moet zeggen, zij te stinkbek. Kijk naar die, like, almost like, wow. Wow, lekker klink ek. Promo kan 'n fiets gekry het, maar hy te stinkbek. Die manne bied ek Kijk, oh shit, wat heb ik nou gehoord? Wat fuck is van die muziekvideo? Hoor ek het die laities my huis is gemaak en dink net. Hoe moet hulle slaap in die aande wanneer alles insit? To, sien sy die verskil? Sê hulle is die coach, maar hulle level is op nul. Hulle allemaal kan maar wout, ek sit die laities in 'n squall en gee hulle ou nies. Ek is so advanced, sy weet die wanneer gaat ek flow switch. 21 jou vrou bitch, Raspek wil net cloud soek. Bengie bied 'n nou kies van is ek wat jou oud boek. Ek se koppe oorals in die Kaap, hulle doen nog aansoek. Sy, wat is die van Pero? Dink hulle kan oorvat, manskap in die Pero. Kop op my die boodskap, stiek ek met my real ones. Los het laat ek voorstap, die manne ek te bang vir die laities laat ek oorvat. Wat is die van Pero? Dink hulle kan oorvat, manskap in die Pero. Kop op my die boodskap, stiek ek met my real ones. Los het laat ek voorstap, die manne ek te bang vir die laities laat ek oorvat. Beat switch wanneer. Een strijk, denk ik. Hoekom is julle so kwaad? Wat is dit wat ek aan julle gedoen het? Gevoelings word aangeraak. My naam en jou bek aan my siek, hulle voel het. My keer nie, ek gaan nie, my bek het die bullets. My beat om my light is te wijs wie die goodness. Ek speel nie met bunnies hier. Nee. Trek je die beat weer op, maar waar is het nou? Filter. Hoekom is julle so kwaad? Wat is dit wat ek aan julle gedoen het? Gevoelings word aangeraak. My naam en jou bek aan my siek, hulle voel het. My keer nie, ek gaan nie, my bek het die bullets. My beat om my light is te wijs wie die goodness. Ek speel nie met bunnies hier, ek het die units. Ek speel nie met bunnies hier, ek het die... Iets wat ik nou opgelet heb van Laxman. Nou, als likes. Hij vertelt een story, maar hij gebruikt zo min als mogelijk woorden om dingen te describen. In woorden wat relevant is, in zo, dat is gevaarlijk. Ik like zij. Hoekom is julle so kwaad? Wat is dit wat ek aan julle gedoen het? Gevoelings word aangeraak. My naam en jou bek aan my siek, hulle voel het. My keer nie, ek gaan nie, my bek het die bullets. My beat om my light is te wijs wie die goodness. Ek speel nie met bunnies hier, ek het die units. Ek speel nie met bunnies hier, ek het die units. My beat om my light is te wijs wie die goodness. Ek speel nie met bunnies hier, ek het die units. Ek speel nie met bunnies hier, ek het die units. Ek het 'n penguin gebruik het as ek voorstel. Wat is dit wat ek aan julle gedoen het? Gevoelings word aangeraak. My naam en jou bek aan my siek, hulle voel het. My keer nie, ek gaan nie, my bek het die bullets. My beat om my... Ja, een stukje van. My keer nie, ek gaan nie, my bek het my bullets. Het vertel een story en
Het likes, hoe kan ik zeggen, ik zie het niet direct, maar fuck man, hoe kan ik het nou verduidelijken? Het is gevaarlijk weer bij gezet om aangaan met een story. Want ik sta niet terug hier. In termen van mijn Big City Bullets. Kwaai. Mijn kier niet gaan niet. Wat is het wat ik aan jullie gedoen? Het gevoelens wordt aangeraakt. Mijn naam en jouw bek aan muziek, alle voel het. Maar keer niet gaan niet. Mijn Big City Bullets. Mijn beat om mijn light is de wijs wie ik goedens. Ik speel niet met bunnies, zie ik het die units. Ik speel niet met bunnies, zie ik het die units. Kracht. Ik heb de penguin gebruik het als promo, wij heel gauw maak ik om zat. Ik doe het solo, laat pengen en promo, nog dank ik kom in die la. Dank door als Lucasa, foto die bananiva. Alles gewaarheid van views en likes, ik doe mijn dangen in na. Willen praten veel van goed is wat je... Hij rhyme scheme. Jullie denken Lucasa is zag. Komt tot bananiva, gevaarlijk. Mijn beat om mijn light is de wijs wie ik goedens. Ik speel niet met bunnies, zie ik het die units. Ik speel niet met bunnies, zie ik het die units. Kracht. Ik heb de penguin gebruik het als promo, wij heel gauw maak ik om zat. Ik doe het solo, laat pengen en promo, nog dank ik kom in die la. Dank door als Lucasa, foto die bananiva. Alles gewaarheid van views en likes, ik doe mijn dangen in na. Willen praten veel van goed is wat jullie niet weten. Moet die eens dank dat die ouwens voor fitty. Ben een paar mannen wat die niet kabelt zijn. Ik zie hulle, moet die nog skitty. Je moet die nog mensen voor sticky. Los hulle laat hulle die kant perform. Die maar die light is er iets. Gie hulle het you, dankzij ka allemaal die kant is er broer. Gie die light teams maar iets. Daar die mannen big size met loop. Die een wanna be op rij mijn broer. En die zijn bek blijft stainless op. Praat te veel van goed is wat jullie niet weten. Moet die eens dank dat die ouwens voor fitty. Ben een paar mannen wat die niet kabelt zijn. Ik zie hulle, moet die nog skitty. Je moet die nog mensen voor sticky. Los hulle laat hulle die kant perform. Die maar die light is er iets. Gie hulle het you, dankzij ka allemaal die kant is er broer. Kant die mannen big size met loop. Die een wanna be op rij mijn broer. En die zijn bek blijft stainless op. Nou wat kan die light is aan mij verkoop? Maar je brei mee bro, ik hoef eerst te draaien om te breiden, maar ik brei. Wel brei mee bro. Zullen laat hulle die kant perform. Die maar die light is er iets. Gie hulle het you, dankzij ka allemaal die kant is er broer. Kant die mannen big size met loop. Die een wanna be op rij mijn broer. En die zijn bek blijft stainless op. Nou wat kan die light is aan mij verkoop? Niks, hulle het net mij geroep. As, ik het in twee is een groep. Nou, maar ik wil net wit nou, hoe komen ze hulle zo kwaad? Wat is het wat ik aan jullie gedoen? Het gevoelens wordt aangeraakt. Mijn naam en jouw bek aan muziek, alle voel het. Maar keer niet, ga niet. Mijn bek het die bullets. Mijn beat om mijn light is de wijs wie ik goedens. Ik speel niet met bunnies, zie ik het die units. Ik speel niet met bunnies, zie ik het die units. Kracht. Ik heb de penguin gebruik het als promo, wij heel gauw maak ik om zat. Ik doe het solo, laat pengen en promo, nog dank ik kom in die la. Dank door als Lucasa, foto die bananiva. Alles gewaarheid van views en likes. Nou zullen het weer nou, zat. Lucky lak, man. Kakgevaarlijk, kakgevaarlijk. Kakgevaarlijk, nee, fuck. Ik heb nou zo lekker lach met zo. Ik like zulke repaard, zo je likes. Lekker kan lachen. Yo, kakgevaarlijk. Nee, ik weet Lucky. Ik zal zeker die anatomische, dat ze ook gaat check. Maar ik is blij om terug te wezen. Guys, moet niet vergeten om te like, share en subscriben. Ja. Als duizelig eiers en cookies.